ons revert terug naar die Here toe. En is Here ons in een seizoen. Jy is dalk in een seizoen wat niet lekker is. Sê Here, ek wil leer uit en ek wil die discipline vat wat ek kan, maar ek sien uit naar die genezing wat u bring en dat ek in die teenwoordigheid kan wandelen, in groot vrijheid en eerlijkheid. En dis die context rondom dit. Waarlik waar, en ek sien baie uit naar volgende zondag om weer te deel oor dit en oor die hele ding, dan wil ik het weer vat van die kant af waar God ons genees en wat is die resultaat daarvan en hoe lyk dit vir ons en hoe wil Here wie met ons wees. So jou en my Salomo, een nieuwe seizoen is op die drempel. Jou en my deurbraak is op die drempel, maar het kom na die nacht, na die storm, is die storm gaan lee. En het is belangrijk dat ek en jy nie op een plek is waar ons victims is nie. Moet nie een victim wees nie. Maar wees een seun en een dochter van God. Sê Here, dankie vir alles in my lewe en ek loof u vir dit. Spreuke 3 vers 1 tot 12 sê, my son, do not despise the Lord's discipline. Do not resent his rebuke. Ons kan het resent. Een weerstand opbouw teen in leven das. Because the Lord disciplines those he loves. As a father, the son, he delights in. Proverbs 1 verse 23. If you will return, repent and give heed to my reproof, behold, I will pour out my spirit upon you. I'll make my words known to you. Sien, dis die resultaat. So die Heere wil ons levens vereenvoudig. En ek hoop dat, ek het baie gebid oor hierdie boodskap, en ek het die effect van het my eie lewe, is ou die effect self ervaar, en jy beleef dit, en jy beleef die resultaat daarvan, jy beleef die uitkomst daarvan, dan is het makkelijk, en ek praat makkelijk daarover, maar ek hoop dit kom recht oor, en ek bid die Heere dat hy my help, dat die boodskap recht oor kom, om vir jou ook te helpen. Waarlik waar, ek het toe ek Johan hoor, en hy sê vir my dit, toe ek dit ter harte geneem, en ek sê, Heere, ek wil dit doen wat hy doen, want ek besef dat, hier is een groot ding, en dis een werkelijkheid, dat hy disciplineer, en as hy my disciplineer, wil ek het weet, zodat ek kan deurkom, en dat ek die genesing ontvang, en want my begeerte is ultimately om die volle potentiaal te hê om in die teenwoordigheid te wandel. Ek wil nie dit mis nie. En my gebed vir u is dat waarlik dat die Here vir ons die volle potentiaal gee om sy teenwoordigheid te wandel. En ons dank hom vir dit. Ons dank hom vir sy liefde, vir ieder en elk van hom, wat hy sê, hierdie intense liefde wat hy het. Hierdie intense, hy sê, hy cherish the son and the daughter he cherishes. The son and the daughter that he loves deeply. Met die liefde, wat hy sê, is een wilsbesluit by hom. Het gaan nie oor of jy goed of sleg doen. Hy het een wilsbesluit om jou so diep lief te hee. En is in dit, die end of the story is, ons is in veilige hande. Maar ek moet myself net daar plaas, dat die veilige hande my vat, en nie ek myself provide, soos hy sê in Jesaja 50, do not provide yourself with fires and light. Let God be your light. Let God be your light if you sit in darkness. Amen. Ons bid saam net. Vader, ek wil vir jy dankie sê vir jy teenwoordigheid hier en ek dankie vir jy liefde. Heer, ek dankie vir jy intense liefde vir ons en ek dankie, Heer, dat jy met ons bemoeienis maak. En Heer, ons wil jy dankie sê vir jy discipline in ons levens, want waarachtig, jy geneesing volg daarop. En jy geneesing is soet en is wonderlik. En Heer, elkeen van ons wat hier is, wil graag lewe in een plek waar daar geen verwyte is nie. No regrets. Heer, hoe awesome is dit nie. Hoe een vry plek te lewe waar ons die teenwoordigheid ervaar, is nog nooit tevore ons levens nie, Heer. Heer, mag ons in een plek van vreugde ervaar, wat ons nog nooit beleef het nie, Heer, op hierdie aarde, en dat ons in een plek lewe waar met u, waar ons nie verwerping en waar ons nie die seer en die goeders meer so erg op ons het nie, maar Heer, dat ons die teenwoordigheid sal waardevol ach, en die teenwoordigheid en die heerlijkheid waardevol ach, en dat ons dit een werkelijkheid in ons levens sal wees. Dankie vir die discipline, dankie vir die liefde, Heere, en dankie dat die werkelijkheid in ons is, en dat jy ons nie net los nie, maar jy maak bemoeienis met ons, in Jesus' naam. Dankie, Vader. Amen. Amen. Dankie, Heere. Dankie, Vader. Dankie, Heere. Ons dankie dat die Heere is een God van extreme. Hy sê, ek het jou lief,
met my, jy my lief met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand. Dis ekstreem, is dit nie awesome nie? Is dit net bietjie nie? Is ekstreem. Hy sê, hy wil vir ons voorsien, is ekstreem. En die ellende is dat ons lewe in een menselike persepsie in ons, en partykeer getuienis wat ek hoor, ons het net, en is net dit, of het maak het net. En ek wil vir ons vertrou saam, en ek wil sê ons gemeente, want ek is deel, half en half deel van julle, of julle wil hê of nie, julle het my nou hier gekry. Julle sit nou met my. Laat ons saamstem, dankie, baie dankie. Laat ons saamstem, laat ons in Godse oorvloed kan begin lewe. Laat ons nie drink uit die koppie nie, maar die spiering. Dawid sê, my hoof is vet met olie, my beker loop oor, dan word hy drink uit die piering uit. En 2 Korintiërs 1 vers 3 sê vir ons duidelik, hy sê, God troos ons in al ons verdrukking, sodat ons ander kan troos met dieselfde wat ons ontvang het. Dit is 'n oorvloei uit ons lewens uit en wat hy voorvloed, dat het nie net geestelik nie, maar ook finansieel, en so dat ons God sal vertrou. Ons lewe in 'n tyd wat moeilik is, en mense is, wat finansieel is ons baie keer gestrem, en ons allemaal voel dit, my type bediening voel ek het baie sterk, want goed het skielik doodgegaan, en gestop, en alles, en so, maar die Here het nie plafonne waar hy ons wil help nie. En baie keer het ons, lewe ons salaris, en jy weet, dis al wat jy kry, is hier salaris en dit, en ek wil bid, dat ons lewe in 'n plek, die Here ons help, dat ons plafonne lig, en ons verwagting sal lig rondom dit, dat daar groot seën op ons kom, dat ons bekers oorloop, in oorvloed. Want ons weet, die skrif sê, jy sal uit die sweet van jou aangesig, sê jou brood verdien, maar ons ook, een skrif wat sê, dat die Here mildelik vir ons voorsien, is waarlik so, dat ons dit sal ervaar. En ek wil graag een gebed bid vir ons, rondom dit. Ek wil bid vir sake mense, maar ook vir ander mense, hierso wat met finansies, ons het baie keer hierdie regrets in ons levens, met finansies. Ek denk terug, daar is een tyd gewees toe, die Here regtig my voorsien het, in een wonderlike maat, maar ek was stupid. Ek dink terug en ek dink ek moes dit of dat gedoen het, en sê ek, Here, help my net, geef my net so 'n maand van daai, asseblief. Want ek was by die kerk, en ons het bonusse gekry, en ek het alles, ek kon baie goed, ek was deel van die kerk. Nou, die laaste 6 jaar is het bietjie anders vir my, maar ek onthou daar, hier by einde van die jaar kry jy bonus, nou in einde van die jaar, Kersfees het ek nie 'n job nie. Dis bietjie verander, maar hy sorg vir my wonderlik, maar ek kla nie nou nie, hy sorg vir my baie mooi, maar ek onthou, daar was 'n tyd, nou sê ek, Here, mag ek net weer daai, ek weet nou wat om te doen daarmee, verstaan? Nou, dit was Simson wat in die tempel, dat hy sê, Here, gee my nog een kans, asseblief. Hy het om groot kans, hy het nou gesterf in die proces, maar hy het een groot impak gehad, en ek wil bid vanmorgen, dat die Here vir ons net weer een kans gee. Ons het miskien een bietjie droog gemaakt, ons geld, en dan voel ons, die Here kan my nie weer vertrouw met dit nie, en hy wil graag ons weer kans gee. En welk het jy nog jou kans gehad nie, dat die Here vir ons die kans gee, dat jou skip nog moet inkom, soos ons praat ons. En ons praat nie die eerste van die skip nie, die eerste is in die lotto gewen. Die oude had gevra dat jou skip kom, en nou is dit die lotto nie. Weet nie wat nie, maar die Here ons help, en ek wil bid vir dit, vir financieel, dat die Here vir ons, dat hy mildelik vir ons voorsien, en ons help in hierdie tyd, wat die teenoorgestelde is, van wat eindelijk aangaan in die wereld, hy doen dit, in die tyd van droogte, het Isaac gesaai, en hy het een groot oes gehad, in die tyd van droogte, tyd teen al die grein van alles, en ons moet oppas, dat ons nie die grein raak sien, en saam met die grein gaan, en dink, dis maar hoe dit werk nie, die Here gaan baie keer helemaal teen die grein, en hy doen een wonderwerk vir ons. Vader, ek wil bid vir my boeties en sissies, en myself, ons is allemaal in een dammiekie, ons dien u, ons is in die koninkryk, en ek wil bid, Here, dat u mildelik vir ons voorsien. Ek wil bid, Here, vir deurbrake financieel, dat die plafonne gelig word, en die wat luister ook, hierna wat nie in die omgeving nou by ons is nie, dat die plafonne gelig word, dat die plafonne oopgaan. Here, ek wil bid dat ons hoof vet met olie sal wees en ons beker sal oorloop. Here, ek bid dat ons meetsnoere in lieflike plekke
sal val, Heere, soos Dawid skryf in die psalm. Mag ons meetsnoere in lieflike plekke wees. Heere, dankie dat die rus vir ons bring en waar daar financiële skuld en druk is. Heere, ek dankie dat die saam met ons staan, ons help. Dat die vijand wat ons het, die skuld, dat die ons help, dat ons kan saam staan en weet dat die ons ondersteun en die ons onderskraag en dat hy ons deurbraak gee oor skuld en die las en die druk daarvan, Heere. Ons dankie vir dit in die naam van Jesus. Ons dankie, Vader. Prys die lieflike naam in Jesus' naam. Amen. Dankie, Heere. Amen, die Vader. Dankie, Heere, vir die goedheid en dankie, Heere, vir die teenwoordigheid. Ek het jou naam vergeet. Ja, Annemarie. Vader, dankie vir Annemarie en die liefde vir haar en dankie vir die kracht wat jy haar gee en vir die insig wat jy haar gee, Heere, en vir die wysheid wat jy haar gee. Annemarie, ek voel, Heere, sê vir my, jy moet die wysheid wat hy in jou hart sit en jy vertrou. En partykeer dan wantrou ons, ons kry hierdie wysheid van God en ons dan wantrou en wonder ons, is dit regtig die Heere en is dit regtig dit. Ek sien dat die Heere vir jou geleenthede bied en hy vir jou, dis soos 'n boek wat hy oopmaak en jy kyk en jy sien maar, hier's 'n balans staat wat anders lyk as wat ek gedink het. En daar is geleentheid, maar jy dink, hierdie is nie wys genoeg nie, is nie wys. God wil jou wysheid gee rondom finansies, rondom jou finansiële lewe en rondom jou welstand op aarde. En ek sien, hy geef jou groot wysheid en insig en ek sien jou groot deurbraak rondom dit. Ek sien, die Heere maak vir jou deur oop en hy sê, ek wil jou wysheid nie, my vertrou my wysheid wat ek vir jou gee. Ek wil ook dit vir jou sê, is, jy gaan nie dit mis nie, jy gaan nie wonder, is dit of is dit die Heere en jy gaan weet, is die Heere. Ek wil nie dit weet, jy nie worry en wonder gaan dit kom, en miskien het ek het gemis. Die Heere wil seker maak, hy is nie wreed met ons, en hy werk mooi met ons, en ek sien dat God vir jou gunstig met jou is. Daar is geleenthede vir jou om goed te doen. Maar omdat ons emosionele wesens is ons emosioneel gekoppel partykeer. En ek sien putte wat bodemloos is, wat uit jou uittrek. En dit maak dit verarm jou amper in die sin, want jy trek uit jou uit en is bodemloos. En ek voel dat die Heere gaan op 'n drastiese manier, gaan hy van die putte stop. Maar dit gaan jy gaan seer kry, want jy gaan voel, Heere, ek voel nou minder waardig, omdat ek nie meer hierdie doen, en my putte gaan toegaan, en die Heere gaan het doen, maar dat is sy werk, hy wil jou beskerm, want jy trek, jy, dit maak jou arm, staan, om dit letterlik vir jou te sê, en die Heere wil jou wysheid rondom dit ook gee, hy sê, moet jou emosies gaan nie, maar gaan deur dat ek jou lei, dan gaan jy wonderlike hoes hê rondom dit, weet dat die wysheid wat ek jou gee, kan jy vertrou, amen, dankie Heere, dankie Vader, dankie Heere, dankie vir die lieflikheid in die goedheid vir ons en die guns wat die op ons bly uitstort, Vader. Ek het laas keer vir julle bedien. Ek het nie vir julle bedien nie. Dis die hele rukkie terug wat ek vir julle bedien het en ek wil net weer eens vir jou dankie sê, broer. Hierdie broeder, hulle het in die COVID tyd, ek was vrek siek, toe hulle vir my, hulle het die tyd wat hulle vir jou afsny tyd. Ja, dit is maar, dit was die tyd in die aand wat jy moet terugwees. Die curfew. In die curfew. Wat hulle al moes by die huis wees, het hulle gekom en vir my een suurstofmasjien gebring. Ja, hy en Laurens. Ja, Jesus. Hulle het my lewe gered, wrachtig. Ja, en baie dankie weer eens vir dit, broer. En Heere seën jou vir dit. En dankie vir die guns op jou lewe ook. En Heere se hand op jou. Ek ervaar dat die Heere ek sien 'n tuinhekkie met 'n heininkie, maar dis laag, is insignificant amper, is maar nie meer vertoonis. Dis daar is nie beskerming rondom dit nie. En ek sien die Heere vat dit uit, want hy bou 'n groot muur soos palissade. Ons is partykeer in 'n tussengang tydperk, wat soos om iewers heen te vlieg, jy wag op die lughawe vir 'n volgende vlug. En dis 'n tussengang is deur die, terwyl hy daai uithaal, daai wat ons dink, hierdie beskerm my en hierdie, ek vertrou hierdie met my hele hart, maar dis eintlik nie, 'n hond kan daar oor spoor spring, verstaan my kombuit. Maar nou die uithaal daarvan, weet ek nie, hier kom 'n groter beskerming nie. En ek die Heere wil vir jou sê, daar is 'n groter beskerming en daar is 'n groter sekuriteit
wat hy daar stel, en die la heininkie wat hy uithaal, moet nie dat jou bang maak nie, moet nie bang word en voel, Here, ek voel broos en ek voel uitgelever, omdat die beskerming is nie daar nie. Die Here sê, ek bring een groter beskerming, ek bring een beskutting, wat beskut teen die wind, wat beskut teen, mense kan nie sommer daar hoor, hulle kan nie sal insien nie. Die beskerming is sterk en is groot palissade en baie sterk beskerming en sekuriteit rondom dit wat die Here vir jou gee. En Vader, ek dankie vir my sussie en dankie vir die liefde vir haar en die insig wat jy het vir haar Here in haar lewe en insig wat jy het in haar denke en in haar patrone in haar lewe. Jy het sekere patrone in jou lewe wat mooi is. Jy het sekere goeders, maar daar is ander patrone wat jy voel destructief 'n bietjie vir jou is, dat swaar vir jou is, want jy kom elke nou in soos 'n cycle wat jy kom in 'n plek wat jy voel, yes, like ek voel of ek voel verwese, ek weet nie waarom jy goed by mekaar te sit en te dink nie, en jy is eintlik 'n agter mekaar girl, jy kan goed uit, maar jy kom elke nou in 'n plek. Die Here wil vir jou sê, daar's patrone en daar's cycles in jou lewe waar die Here, dis nie sleg nie. Die Here sê, ek bring weer terug in jou die basiese dinge van myself. Jy's bietjie breinie en jy dink baie oor goed en jy het baie inligting met jou neem. Die Here sê, ek maak jou soos 'n kind, soos my kind, en ek bring jou terug waar jy baie keer voel, Jesus, ek weet nie wat, dan sê, dis 'n goeie plek. Ek vat jou weer na die basiese dinge en jy doen die basiese goed. Hy sê, my patroon is mooi, jy's op 'n goeie plek. Ek sien weer eens dat die Here vir jou weer op 'n nuwe, daar's 'n nuwe pad van sy basiese beginsels en hy wat eenvoudig is, is simplified, is nie ingewikkeld nie, is baie eenvoudig. Jou prosesse en hoe jy dinge oordra is baie goed ook. Ek weet nie of jy onderwys gee of wat jy doen nie, maar jy dra baie dinge goed, baie goed oor. Jy het 'n vermoë om inligting baie goed oor te dra en ek ervaar dat die kinders wie se lewens jy aanraak, en ek voel nie net jou eie kinders nie. Daar's kinders wie se lewens jy aanraak wat ewigheidswaarde het. En die Here sê, moenie jou vlak kyk nie, moenie jou aanraking met hulle, jy is moontlik nie eens onderwyseres nie, dis mense wat jy net aanraak. En moenie jou interaksie met hulle miskyk nie, hulle het ewigheidswaarde, jy raak hulle lewens. En is dalk nie amptelik of is dit amptelik, maak nie saak nie. Dat die Here werk baie keer nie amptelik staan. My grootste vreugde is om ek groot vreugde om te bedien in kerke en groepe en so, maar ek ervaar 'n vreeslike vreugde om by plekke waar ek is in die publiek, waar die Here my lei. My lei my deur liefde. Sit laas Saterdag het mense ons genooi, dis Square Cafe, dis daar, ek dink is Ferry Glen, ek weet nie, dis daar by Boardwalk, nooi mense ons vir 'n ontbyt, en daar sit 'n familie, maar het lyk vir my soos mense uit dis nie locals nie, is Nigeria of iemand, of daar van die plekke van Midden-Afrika, is een swart mens, dis 'n familie waar daar sit, en hulle sien, is dit 'n hele oud sittende bier, en ek sit en kyk van, ons bezig om te gesels, en die liefde spring in my hart, en wat ek nie kan help, dis wat gebeur, ek kry hierdie liefde, en ek sê vir die mense, jy moet my net verskoon vir oomblik, ek kan nie help nie, ek gaan net gou daar praat, en ek gaan na kniel by hulle, ek sit by die tafel so, en ek kniel, en nou ek is een wit man, en hulle is bezig om ontbyt te hou, en hulle drink een bier, en jy kan dink, hulle is al verontwaardig, weet ek like het ook nie, as ek breakfast hou, laat ouwens die my kom nonsens praat nie, ek sê toe vir hulle, I just want to share something with you, en ek begin met hulle praat. Ek het nie halfpad gepraat nie, hier spring hierdie ou in die bier spring op, en hy gryp my. En hulle, dit lyk of hulle my jare lang ken, hulle is in ekstase. En ek dink, Here, hoe awesome is dit nie? Maar is nie amptelik. Ons wil altyd ons stamp hê en mense moet ons stuur. Hierdie is, die vreugde daarin is so wonderlik, dat die Here ons so kan gebruik, en ek wil vir jou sê, dit lyk vir my meer een nie amptelike ding, oor die Here jou, dat hy mense se lewens aanraak, en al kinders, jy een vermoë het en om oor te dra wat die ewigheidswaarde het. Ja. En dat hou nie kyk vir die stamp en dat die ouens jou stuur nie, jy weet, verstaan. Hy wil altyd daai tipe ding hê. En dit was, ja, Here, dankie. Dankie vir u een. Dankie dat ons u teenwoordigheid kan geniet. Ek wil vir u sê dat ek wil volgende week praat ek nou oor die hele ding van om te leef in sy teenwoordigheid en maak ons gesond, ek wil hier daar praat. Het gaan saam met die hele ding van die discipline, daar is een plek wat die Here vir ons wil laat lewe, en hy praat in Hebreërs 4, hy sê, enter into my rest, daar is een rust wat ons weer moet ingaan, en
En dis wat het is. En ek dink daar is so verskriklike groot waarde daarin, vooral in die tyd wat ons nou lewe. Want daar is soveel goed wat gebeur, dat God ons in daai plek invat, is soos 'n babbel. 'N Groot waarde daarin, wat ons dit moet doen. En ek is so opgewonde oor dit, en in daai plek wat ons met God wees, net is. Dat ons nie goed hoef te doen, ons is net, ons is met hom. Ek wil goed noem rondom het, maar as ouwe is bang, jy sê verkeerde goed. Daar is baie keer so is met hom, dat jy vergeet om stilte tye te hou, want die is so awesome, verstaan jy? Dis waar hy ons wil vat, ons is nie, jy het nie meer die vorm goed nie, die wees met hom is so awesome, dat jy vergeet om stilte tye te hou, want alles is net awesome, verstaan? En daar is 'n plek wat hy ons wil intrek in dit, wat, dis nie ons, goed as het ons gedoen het, en dan doen hy nie. Ek sit 50 cent hier in, is die ou pinbolmachine, jy sit 50 cent, dan spring haar pinbol uit nie. Dis nie so nie, is net die awesome ding, die Heere ons intrek, in sy lewe in oorvloed. En tye soos die, het ons dit soveel meer nodig, in Suid-Afrika meer nodig as ander plekke, maar ek dank die Heere, dat ons in 'n wêreld is, waar ons dit nodig het. Amen. En God sê nie, ek gaan ophou nou, dankie dat ek hier kon wees, en ek sien uit na volgende Sondag, is my eie commercial wat ek doen, so kom asseblief. En ek sien uit na volgende Sondag, hè, wonderlike naweek verder, lekker Sondag verder, en die Heere seën julle, en mag ons daai seënbede uit nummerie 6, mag dit waar wees vir ons, die Heere geef ons vrede, en die Heere sal sy aangesig oor ons laat skyn. Lord gives us peace, en die Heere se guns is op ons. Amen. Dankie.